Dis hy, welkom terug. Hierdie is dan die volgende gedeelte van die vereenvoudigingsvideo. So ons het vereenvoudigheid vir gesê, gaan 'n vierde voorbeeld doen. Hierdie vierde voorbeeld gaan ons nou, hulle is nie vereenvoudig daai. So wat ek nou gaan doen is gaan eers begin met die hakies. Kan ek daai verder vereenvoudig binne die hakie? Nee, ek kan nie. Kan ek daai verder vereenvoudig binne die hakie? Nee, ek kan nie. En jy sal sien, hierso is een term. Term word geskei deur 'n plus of 'n minus. Dis 'n tweede term en dis 'n derde term. So hierdie terme, elkeen afsonderlik moet eintlik gesien word as 'n som van sy eie. So ek moet hulle eers vereenvoudig voor ek hulle saam met die ander terme kan voeg. So hierdie term, hy gaan die langste neem om te vereenvoudig. Daai is maklik, daai is klaar vereenvoudig. So kom ons kyk. Minus 3x, om die hakie te verwyder, kan nie verder vereenvoudig nie, so wat ons gaan doen. Die eksponent buite die hakie, en ons meer as een term binne die hakie, en dan beteken dit ons moet daai hakie uitbrei. So ons skryf 2x minus 5, hakie, hakie, 2x minus 5, hakie. So daai ene gaan ons dit doen, kom ons kyk na hierdie ene, sit die tweede term in hierdie som, as algeheel, so dan kyk ons hierso, 'n plus maal 'n plus, nee, kom ons kyk, ja, plus, en dan is plus maal 'n plus, 'n plus, 2 maal 4 is 8, en x maal x is x kwadraat. So daai term is klaar vereenvoudig, kan nie verder met hom nie, en dan minus 5, dit kan ons nou niks meer verder doen nie. So is nou net die eerste term, julle sal saamstem, daar is wel plusse en minusse, maar nie tussen dit nie. So daai is, hakies beteken ons maal, en tussen hier, so as hom niks staan nie, beteken dit ons maal. So hierdie is, soos hy is, net een term. En hierdie een term moet nog verder vereenvoudig. So ek nou die res van die hakies verwyder, nou ek wil eers daai binne weg, ek gaan nog die buitenste hakies behou. So ek is minus 3x, en ons behou die buitenste hakies. Kijk, ek wil net weer voorsiening maak hierdie keer, maar vir 'n bietjie meer spasie. Daai twee terme doen ek ons nou niks aan nie, so hulle draak net oor. Hierso, hoe verwyder ons daai? Ek gebruik sommer gesigie metode, wenkbrauw, wenkbrauw, mond en kakebeen. Ek doen eers my eerste wenkbrauw, dan die mond, dan die kakebeen. So wenkbrauw maal wenkbrauw, so is daai eerste term maal met daai eerste term. Plus maal een plus is plus, 2 maal 2 is 4, x maal x is x kwadraat. Mond, 'n minus, maal 'n plus is 'n minus, 5 maal 2 is 10, x. Plus maal 'n minus is 'n minus, 2 maal 5 is 10, x. En dan kry ons minus maal 'n minus is 'n plus, 5 maal 5 is 25. Daai hakie, kan ek nog verder vereenvoudig, 4x kwadraat, minus 10x, minus nog 10x, soos minus 10 piesangs, minus nog 10 piesangs, is minus 20 piesangs, plus 25. So, die onbekende kan jy nie verander as jy optel nie. Alwin as jy kan verander as jy onbekende met die selfde onbekende maal. Ok, en die rest bly dan nou net die selfde. Nou is hierdie verder vereenvoudig, nou wil ek hier totale hakie verwyder, hoe doen ek dit? Nou maak ons gebruik van die distributiewe wet. Ek het dit die spasie bo my bogies te trek, so gaan my bogies maar aan die onderkant trek. Daai maal daai maal daai. So dan sê ons, 'n minus maal 'n plus is 'n minus, 3 maal 4 is 12. X maal met x kwadraat is x tot die mag 3. Minus maal 'n minus is 'n plus, 3 maal 20 is 60. X maal x is x kwadraat. Minus maal 'n plus is 'n minus, 3 maal 25 is 75, x. Nou vertra ons nie die ander twee terme saam, x tot die mag 8x kwadraat minus 5x. Nou kyk ons, ons het nou 1, 2, 3, 4, 5. So die een term, wat die een term was, het ons uitgebrei en hy het nou 3 terme geword. Nou kyk ons na hierdie terme. Is daar enige terme wat soortgelyk is? En gewoonlik wat die ouens doen, hulle gebruik 'n highlighter, okay, 'n glimpen, en dan wat hulle daai uitstaan met daai en daai is dieselfde. En ons het dat hierdie gedeelte hierso en daai term daar is soortgelyke terme. Nou kan ons terme wat soortgelyk is saamtel. Kom ons kyk. Hierdie een is een van sy eie. Daar's geen ander derde magte nie. Daai plus daai gee vir my plus 68x kwadrate
minus 75x minus nog een verdere 5x is minus 80x. Dis hy. En dit is dan vereenvoudiging. So hierdie laaste ene is dan bietjie meer vleis aan. Maar wat ons het, al wat gebeur het is, ons het 'n som wat ons dan doen tot en met hierdie verder kan vereenvoudig nie, dis tot daar. En dan, daai net is vereenvoudig alreeds hierso. En nou, as hulle elke term afsonderlik klaar vereenvoudig is, dan kan ons hulle saamvoeg, dan tel ons soortgelyke terme op, of trek ons van mekaar af. Sterkte, en nou kan jy lekker gaan oefen.